Goeiemôre Graad 9s. Ek glo en vertrou dat dit goed met elkeen van julle gaan en dat julle hierdie tydjie nog rustig by die huis geniet. Soos julle in een van my boodskappe gesien het wat ek alreeds laas week op die veler groep laat stuur het, Het jy al gesien dat ek daar genoem het dat jy asseblief dat ek julle aanmoedig om nie agter te raak met werk nie. Daarom vra ek dat as jy internettoegang het en jy vandag begin om hierdie video's ehm um, te kyk en begin met hierdie afstandsonderrig, vra ek dat julle elkeen so gou as moontlik hierdie werkies sal voltooi voor die volgende Afrikaanse video dan nou dus opgelaai word wat dan nou dus Woensdag sal wees. Ek wil ook net vir julle sê dat ek julle alkeen, dat ek elkeen van julle ontsaglik baie mis en dat ons as onderwysers nie kan wag om terug te keer skool toe wanneer die skole dan nou weer heropen om dan nou weer normaalweg voort te gaan met die onderrig neem. Goed, eerstens, ehm um, ons gaan nie regtig nuwe werk behandel nie. Vandag se aktiwiteit fokus meesal uh op die vaslegging van die uh taalvordagheid lees en kyk. So ek gaan vir julle 'n basiese leesbegrippie nou gee en ek gaan dit aan julle voorlees en dan moet julle asseblief vir my die vrae verrys word dan voltooi. Met die volgende video sal ons dan nou hierdie huiswerkies merk en dan so ook aangaan met 'n nuwe gedeelte wat ek met julle behandel en dan ook nuwe huiswerk. So dis meestal herhinsing. Jy sal sien dat ons vandag hierdie piek fyn Afrikaans handboek gebruik. So as jy jou handboek by jou het. Soos jy al gesien het, indien jy nie 'n handboekie het nie, dink ek daar's 'n platform waar jy ehm um, jy kan op 'n skakel gaan waar jy dan die boeke elektronies kan aflaai om te gebruik vir hierdie tydperk ehm um, voor ons dan nou weer terugkeer skole toe. Goed, vandag se aktiwiteit soos ek sê is leesbegrip. Asseblief so, kan asseblief my oopmaak in julle handboeke op bladsy 77. Julle sal sien gedurende hierdie video ehm um, dis maar 'n bietjie moeilik om die kamera te posisioneer en dan alles in te kry sodra mense dan die hele handboek in kry is die skrif nogals bietjie klein. So ek gaan net bietjie gereeld vir julle meer duidelikheid gee en dan net vir julle dit bietjie helder maak om te sien. Goed, so ons begin op bladsy 77 en dan sal ons verder beweeg. Jy sal sien as ons nou, as jy nou die handboek voor jou het, begin ons reeds op bladsy 77 met hierdie begrippe, ehm um, met die koerantartikel wat gaan oor as fietsry 'n pyn in die nek is. En dan gaan die koerantartikel aan op bladsy 78 en dan begin jy vra aan die onderkant van bladsy 78 en dan die eerste gedeelte van bladsy 79. Goed. So eers dan soos ek gesê, dit is 'n koerant artikel wat ek vir julle dan gaan voorlees en dan gaan ek 'n vragies selfs almatig so met julle deurwerk en dan moet julle dit asseblief vir my gaan beantwoord by die huis. Goed, so ek gaan eers vir jou die ehm um, koerant artikel lees en dan kan ons daarna bespreek in watter afdeling van jou boek dit gaan voltooi, eh uh, wat se datum jy skryf, wat is die opskrif en so aan. Goed, so ek gaan nou net vir julle dit bietjie helder maak. Eerstens begin ons met die leesstuk. Dit is soos ek sê, koerantartikel en dit gaan oor as fietsry 'n pyn in die nek is. Nou goed, jy kan saam so met my volg en saam so met my lees. Goed, paragraaf 1 sê: Een van die grootste redes waarom jou fiets begin stoffer gaar is omdat dit nie reg opgestel is vir optimale resultate nie. Jy het hierdie dapper stap geneem en die fiets van jou drome gekoop. Danksy die vernuftige winkelassistent het jy heelwat meer betaal as wat jy beplan het, maar jy het ten minste jou droom gesien gekry en jy beplan om voort aan die toppunt van fiksheid en lewenslus te wees. Hoor dan kan jy net vir my ombloei. Noat bladsy 78 toe. Goed, en dan gaan ons verder aan soos jy kan sien by paragraaf 3. Goed, dis maar net die begin van 'n wonderlike nuwe hoofstuk in jou lewe wat vinnig tot 'n einde kan kom as jou droomfiets nie presies reg opgestel is nie. Hoewel jou nuwe fiets soos 'n Porsche omie blok by die fietswinkel gery het en selfs in die park naby nou jou huis, is dit 'n ander storie wanneer jy 'n uur of 2 op die sul moet deurbring. Nou natuurlik, soos jy weet, die sul is die sitplek op die fiets waar mens gewoonlik sit en as jy dan nou 'n fiets het sal jy heel moontlik weet dat die souls soms ongemaklik kan raak as jy vir lanktyd daarop sit. Goed, paragraaf 4 gaan aan dan sê hulle. Baie fietsrydrome word verpletter wanneer jy uitgeput en seer van die fiets afklim. Veral as die pyne jou 'n paar dae later nog keer hang, sê Pierre Nel, 'n bergfietsafrigter. Dis gewoonlik kort daarna dat daardie eenste droomfiets in die junkmile eindig of iewers Hy die pad in die motorhuis. Om 'n fiets en sy ryier bymekaar te laat pas vir die optimale resultate, is 'n noukeurige wetenskap en ongelukkig gaan goeie gehalte rytyd op jou fiets verlore as jy dit nie korrek laat doen nie. Hier is 'n paar dinge wat die gemak op jou fiets gaan beïnvloed. Het so hulle gee nou basies vir 'n paar wenke, soos hulle sê dan nou daarby paragraaf 5, is dit 'n paar dinge of 'n paar wenke wat kan veroorsaak dat jy of gemaklik gaan wees wanneer jy fietsry of natuurlik dan nou ongemaklik. So die eerste wenk is 'n fiets wat netjies pas. Daar's baie verskillende soorte bergfietsontwerpe en dit is belangrik om seker te maak dat jy die regte soort bergfiets aanskaf wat by jou rystyl pas. Die regte grootte van jou fiets se raam is ook belangrik en 'n professionele persoon sal dit presies kan meet volgens jou lente. Die volgende belangrike punt is die lente van die draaislanger en daar is 'n spesifieke formule waarvolgens dit bepaal word. Tweedens sal jy sien die tweede wenk wat gegee word is jy in jou sitplek. Nou jou sitplek is natuurlik, soos hulle dit alreeds in paragraaf 3 genoem het, die stoel waarop jy sit, dan nou natuurlik op jou fiets. Goed, julle sal sien paragraaf 7 sê dit: Jy in jou sitplek. Na 'n paar uur op die stoel sal jy verstaan waarom mense soms bereid is om groot geld vir 'n ordentlike stoel te betaal. Goed, en dan kan jy net weer oor beweeg na paragraaf 8 waar dan wie wie jy bo is koud in dit sê as volg 'n professionele persoon sal die presiese afstand tussen jou sitbene kan meet en aan jou die regte soel aanbeveel dit is baie belangrik want sou jy ongemaklik sit op die soel begin jou soel jou skuur en begin jy rondskuif meer energie gebruik en ook die verkeerde posisie inneem wat laarigpyn kan veroorsaak sê peer Die hoogte van die sol, asook die helling waarteen dit gestel is, is net so belangrik. Wanneer die sol te hoog is, moet jou bekken lateraal skuif en dit veroorsak dat jou lare seer raak. 'n Sol wat te laag is, plaas te veel druk op jou knie en kan seer knie en selfs heuppyn tot gevolg hê. Wat betref die helling waarteen die, die sol gestel is, kan 'n te veel drukking op jou goue rugte en skouers plaas as jy sul te veel ondertoe gestel is. En as dit boontoe wys, kan dit nou weer te veel drukking op jou laring en jou bekken plaas. Goed so, soos, soos hulle hier in hierdie paragraaf verduidelik in hierdie paar paragrawe van paragraaf 7 tot en met paragraaf 10 wat gaan oor jy en jou sitvlak. Noem hulle baie nadele indien jou sitvlak, jou sool en die helling word teen hy gestel is nie noodwendig reggestel is en korrek gemeet is soos hulle dit daarbo noem dat jy die afstand tussen jou sitbene moet meet en dan moet die regte sol vir jou aanbeveel word soos hulle dan nou kan sien dit is hier die heelboom sê hulle dat dit is en dat jy die afstand tussen jou sitbene kan meet en dan die regte sol dan aan jou aanbeveel sal word so dit is baie belangrik dat 'n mens hierdie gevolge in gedagte hou wanneer jy mense fiets koop en wanneer jy jou soulde nou natuurlik teen die regte helling stel. Goed, dan ook baie belangrik, die derde punt, sê dit hande op hulle plekke. Nou goed, natuurlik jy weet as jy op 'n fiets ry, dan moet jou hande gewoonlik op jou handvatsels wees. Nou dit sê, jy, die ligging en grootte van jou handvatsels is baie belangrik. En handvatsels wat te laag gestel is, kan jou rug baie seer laat voel en ook te veel stremming op jou skouers en jou nek plaas. So soos hulle hier verduidelik, onthou die handvatsels met sommige fietses dit hang af natuurlik van die postuur van jou liggaam. Hang dit af soos hulle sê die ligging en die grootte van die handvatsels. Sommige fietses se handvatsels is kleiner en baie is groter en dan baie is bietjie verder uitmekaar uit. Ehm uit, um, of meer aan die kant van die fiets en baie is nou weer bietjie meer sal ek sê binne soos binne toe bring, bietjie nader aan mekaar. Sodat hang af. En dit is baie belangrik want soos hulle sê indien dit te laag is, dink, né? Sodra jy jou handvats al te laag is, maar jou sulde nou hoog gestel is, gaan jy natuurlik met 'n gebou rug sit wat dan nou, soos hulle sê, dit kan jou rug baie seer laat voel en dan plaas dit ook strenging op jou skouers en jou nek. Goed, en dan die laaste eenetjie. Paragraaf 12 die laaste wenk. So dus daar was vier wenke. In die laaste wenk sê voetjie voetjie. Dit sê die meeste fietsryers ry met spesiale fietsryskoene wat in die pedale vasgemaak wat in die pedale vasmaak en die posisie hiervan is baie belangrik. Die verkeerde skoenposisie sal veroorsaak dat jou knie en duisspiere baie seer raak. Hoewel enige iemand hierdie hak aan 'n skoen kan vasmaak moet die korrekte posisionering deur 'n professionele persoon gedoen word. Goed so. Nou die pedale. As julle nie geweet het nie, die pedale is natuurlik, ehm um, dan waarbye jy jou voete moet sit om nou te trap sodat die fiets dan nou begin ehm um, beweeg. So, hulle sê hier baie dat dit belangrik is om met die regte fietsryskoene te ry, maar dat raai pedale ook op die regte plek sal wees. En hulle sê ook hier baie belangrik is dat enigiemand kan op sy hak aan 'n skoen. Ehm um, vasmo maar dat die korrekte posisionering baie belangrik is en dit kan slegs deur 'n professionele persoon gedoen word. Nou goed, die voorbeeld van 'n professionele persoon sal dus dan die piernel wees wat waarna nou hier in hierdie koerant artikel verwys word. Ehm um, wat hulle ook noem, hy is dan 'n bergfiets afrigter. Goed, nou baie belangrik. Die vraag. As jy dan nou die vraag kan sien. Goed weer een, soos julle weet, julle is nou al gewoond aan die prosedure. Julle gaan asseblief vir my die vrae ehm um, so volledig as moontlik voltooi en dan julle al die vragies van vraag 1 tot en met vraag 13 op bladsy 79 vir my dan asseblief beantwoord. Goed. Gedaag en dit vlug weg met jou dier gaan en dis baie belangrik dat jy dan hierdie paar goedjies onthou. Ek het ook dan nou 'n paar aantekeninge net gemaak sodat ek net julle geheue bietjie kan verfris soos ons maar deur die vragies gaan. Die eerste vragie, jy sal sien daar staan dit is direkte vra waar jy die inhoud moet herroep. Wat beteken? Hierdie kom basies hierdie paar vragies kom uit die leesstuk uit en jy moet dit net gaan haal en dit dan korrek neerskryf. Onthou skryf maar sover as mondelik in jou eie woorde teenoor as hulle vra dat jy ietsie moet aanhaal. Goei, vraag 1 sê Wat is die hoofrede waarom sommige mense fietse koop maar dit nie gereeld gebruik nie. So jy moet nou asseblief hierdie leesstuk vir my deeglik gaan deurlees weer op jou eie. En dan die vraag 1 soos ek sê, hulle is vir hulle vra, die hoofrede waarom mense fietse koop maar dit nie gereeld gebruik nie. So jy moet vir daai 1 Hoofrede die belangrikste rede gaan soek hoekom mense normaalweg dan fietsse koop maar dit nie gereeld gebruik nie. Goed. Vraag 2. Sê hulle watter kenner gee raad aan fietsryers en hoekom kan hy as 'n kundige persoon beskou word? So hier, onthou nou. Soos ek julle geleer het asbief in die klas, jy moet 'n vraag baie mooi deurlees want onthou kyk ook asbief my na nou die puntetelling. En dan soos jy die vraag lees, sal jy sien baie keer wil hulle meer as een ding in 'n vraag weet en baie keer wil hulle net een ding weet. Goed nou in hierdie vraag is daar byvoorbeeld twee. Goed, presies, as by vraag 1 wil hulle weet wat is die hoofrede? Hoekom mense dit koop, maar dit dan nie gereeld gebruik nie? Dis heel eenvoudig. Vraag 2 wil hulle twee goedjies hê. Eerstens wil hulle hê wat se kenner gee raad aan die fietsryer, so jy kan dalk hier kenner se naam noem. En dan moet jy sê hoekom? gaan jy as 'n kundige persoon beskou word. Onthou jy kan nie nou hier hier jou eie afleidings maak nie. Dit kom alles uit die leestuk uit, s'e so jy moet net baie mooi vir my gaan lees en dan kan jy net van daar af vir my kyk. So ons soek twee goedjies soos jy sal sien. Ehm um, die puntetelling wys ook 2. So dit beteken dat jy asseblief vir my dan die naam eerstens moet gee en tweedens hoekom hy as 'n kundige beskou word. Goed. Vraag 3 sê Som die wenke oor die gemak op die fiets in vier sinne op. Nou baie belangrik wat jy hier kan doen. Onthou hierso by paragraaf 5 het hulle genoem daar's 'n paar wenke of 'n paar dinge wat die gemak op jou fiets gaan beïnvloed. En nou vra hulle by vraag 4, jy moet hierdie wenke oor die gemak op die fiets in vier sinne opsom. So wat jy dan nou dis daar vir my kan doen. Sosialisteen daar is 4. Hierso is die 4. Daar's slegs 4 wenke en hulle soek 4 sinne. So jy kan dan elke wenk in een sin vir my gaan opsom. So hier gaan dan een sin vir my skryf oor 'n fiets wat netjies pas, dan 'n sin oor jy en jou sit vlak, dan een sinnetjie oor hande op hulle plekke en dan een sin oor voetjie voetjie. En dan onthou baie belangrik, by daai som die wenke op. Warega maak op die fiets in vier sinne. Onthou soos ek vir julle alreeds genoem het in die klas, wanneer ek vir julle vra dat julle dit moet opsom, asseblief probeer dit in julle eie woorde opsom. So jy gaan lees daai hele gedeelte, byvoorbeeld jou eerste sin. gaan jy lees jy hele die hele paragraaf 6 oor 'n fiets wat netjies pas en dan gaan jy daai hele paragraaf vir my slegs in een sin opsom. Goed, en so doen jy dan met elke paragraaf, so jy gaan dan nou vier sinne hê. Goed. Vra 4. Watter gevolg kan 'n soel wat te laag is vir 'n fietsryer inhou? So, natuurlik, watter gevolg kan 'n soel wat te laag is, soos ek vir julle gesê het, hulle verwys in hierdie koerantartikel na soel, maar hulle verwys ook na dit as 'n sitvlak. So jy, dit beteken as hulle vra Ah uh, watter gevolg kan 'n salwete laag is vir 'n fietsryer inhou? Moet jy dan daai paragraaf vir my, die hele paragraaf 7 en dan gaan dit aan na paragraaf 8? paragraaf 9 en paragraaf 10. Ja, vir my gaan leer lees om dan daai gedeelte te soek wat sê wat sê watter gevolg kan dit inhou indien 'n sol wat te laag is. Ehm um, so wat sou gevolg uit dit vir 'n fietsryer indien die sol dan te laag is. So jy gaan lees dit en dan iewers in daai daai vier paragrawe sal dit staan wat die gevolg is. Jy skryf asseblief vir my die hele gevolg neer. Soos jy sien dit tel net een punt. Hoed. Daarna blaas hy 79 heel bo. Begin ons met vraag 5. Nou hiersoos hulle dit is waar jy afleidings maak oor die inhoud. Goeie, hulle sê eerstens die titel kan letterlik en figuurlik verstaan word en verduidelik dan nou. So sien jy dit moet twee punte wees. So dit beteken daar hulle soek weer twee goedjies, so jy gaan vir my skryf of letterlik of figuurlik. En dan o, hulle sê die titel kan letterlik en figuurlik verstaan word. So jy gaan vir my wat wat dit beteken letterlik en wat dit beteken dan as figuurlik en dan moet jy dit vir my ook verduidelik. Hoekom kan dit letterlik en hoekom kan dit figuurlik wees? Goed. So en soos jy sien, die titel die titel is bladsy 77 as fietsry 'n pyn in die nek is. Goed. So jy moet dan vir my sê wat kan dit as letterlik en wat kan dit as figuurlik beteken? Maar dan moet jy dit ook vir my verduidelik asseblief vir 2 punte. Nou net bietjie om julle gehegte verfris. Verduidelik ek net gou gou vir julle letterlik beteken wanneer jy daai woorde net so interpreteer die letterlike woorde wat op die papier staan, die letters. Jy vat dit net so. So as ek vir julle 'n voorbeeld kan noem, hulle sê nou sit ek met gebakte pere. Die letterlike betekenis sal wees dat jy fisies met 'n bak vol pere dan voor jou sit. So letterlik is jy vir daai presiese woorde en letters en jy gebruik dit net so om vir my te sê wat die letterlike betekenis is. Dan figuurlik Figuurlike betekenis is wanneer jy beelde gebruik om iets te sê. So dit beteken dat daai woord, die woord, daai hele titel kan 'n ander betekenis hê. Nou as ons dieselfde voorbeeld gebruik van nou sit ek met gebakte pere. Nou letterlik sou dit wees dat jy fisies met 'n bak vol pere voor jou sit. Maar figuurlik beteken die woorde het 'n ander betekenis. So dan as iemand sê Nou sit ek met gebakte pere. Verwyste dan na nou die feit dat 'n persoon nou ander mense se moeilikheid geerf het. So, julle moet bietjie vir my gaan kyk, dis baie soos idiome. Ehm um, en dit kom baie in hierdie soort tekste voor, koerantartikels, ehm um, wo hulle praat van die letterlik en figuurlik. So, jy moet vir my sê wat die letterlike en die figuurlike betekenis is en ook verduidelik. Soos ek sê, letterlik is die fisiese woorde terwyl figuurlik het 'n wyeer betekenis. So as jy kyk na nou die titel as fietsrye pyn in die nek is, beteken dit nie fisies dat jou nek nou gaan pyn by figuurlik nie. Jy moet nou bi jy moet nou bietjie kyk na nou 'n wyeer betekenis. Goed. Vraag 6 sê, sê watter afleiding kan die leser maak? Hyt paragraaf 3. So dis baie eenvoudig, dit stel slegs een punt, so jy gaan lees vir my paragraaf 3 en dan sê net vir my watter afleiding kan die leser maak. Nou jy is natuurlik die leser. So wat is haar er afleiding? Maak jy uit paragraaf 3 onthou, as jy 'n afleiding maak, jou eie woorde. Goed, dan vraag 7 sê: Waarom sal mense fiets volgens paragraaf 4? in die junk mile eindig. Nou dis weer eens baie eenvoudig. Jy moet vir my asseblief paragraaf 4 gaan lees en dan moet jy vir my sê hoekom sal 'n mens se fiets in die junk mile eindig. Dis ook net weer een punt. Dan vraag 8, heel eenvoudig. Net sê stel vas of die volgende stellings waar of onwaar is. Nou jy mag slegs vir my die woorde waar of onwaar skryf. Nou om te kan skryf is dit waar of onwaar. Beteken dit jy moet A B en sê jy moet daai leesstuk weer vir my gaan deurlees om vir my dan duidelik te gaan kyk. Asseblief. Ehm um, of dit dan waar of onwaar. Sê so jy moet dit kan bevestig. So eers dink sê die verkeerde sul kan laag rugpyn veroorsaak. Jy moet gaan oplees is dit waar of nie waar nie en onthou die verkeerde sul dan kan jy nou 'n bietjie gaan kyk daarby die wenk wat gaan oor die sitvlak dan die tweede een is 'n sal wat te hoog is vir die sitvlak paragraaf en dan spesiale fietsryskoene is 'n noodsaaklikheid. Nou dit is daai heel laaste wenk wat hulle vir jou gegee het oor voetjie, voetjie. Goed, so gaan lees vir my daai en dan sê vir my of dit waar of onwaar is. Goed, dan vra hulle watter lees tegniek sou jy gebruik om uit te vind wierie wenke oor die fietsry verskaf. Gaan jy aandagtig lees gebruik, soek lees of flig lees? Onthou dit is ook voor in julle handboeke. Hoe jy dit dan net weer vir my dubbel seker kan gaan maak, maar onthou aandagtig gelees is wanneer jy die artikel woord vir woord gaan lees. Nou as jy nou net die persoon soek. Hulle sê daar, net wie hierdie wenke oor fietsry verskaf. As jy nou net een persoon soek, gaan jy nou al die pad elke woordjie gaan lees. So jy gaan nie noodwendig aandagtige lees gebruik nie, maar jy kan soeklees gebruik en jy kan dan ook vluglees gebruik. Hoe tso by vlug lees is wanneer jy vlugtig deur 'n die teks lees om uit te vind waar hierdie teks gaan. So jy lees dalk die opskrif en die eerste paragraaf, jy lees dalk die sib opskrifte, ehm um, jy kan die slotparagraaf lees of jy kan kyk na nou grafiese teks of illustrasies. Of jy kan natuurlik soeklees gebruik, dis wanneer jy na nou spesifieke inligting soek sonder om die teks aandagtig deur te lees. So dis wanneer jy jou oog vinnig oor die inligting beweeg sonder om dit regtig te lees, maar jy is ingestel om iets spesifieks te vind soos 'n woord, 'n datum, 'n nommer of 'n naam. Goed, baie belangrik onthou daai 3. En dan beoordeel die inhoud. Dis baie belangrik. Goed by vraag 10 sê hulle: Wat dink jy suggereer die skrywer wanneer hy sê dat 'n vernuftige winkelassistent jou heelwat meer vir jou fietslak betaal as wat jy beplan het? Nou die woord suggereer beteken net wat stel hy voor. So 'n ander woord vir suggereer is voorstel. So jy dis net basies wat stel die skrywer voor as hy daai volgende gedeelte sê detail net een punt. Goed vraag 11 sê Waar dink jy sal 'n mens iemand kry wat weet hoe om die instellings op jou fiets te doen? Onthou hulle het gesê 'n kort professionele persoon, so dink nou net bietjie logies as jy kyk na nou as jy die leesstuk lees. Dit staan nie netwendig in die leesstuk nie. Wie jy my nou vir my bietjie gaan dink, gaan sit en dink en vir my sê, "Waar sal 'n mens iemand kry wat hierdie instellings op jou fiets kan doen?" Slegs een punt. Hoe dwoof sê, dink jy fietsry is 'n die dier stokperdjie, onthou stokperdjie of sport? Die stokperdjie is ietsie wat jy gewoonlik, dis nou nie fisies jou werk nie, maar dis ietsie wat jy doen om jouself te vermaak. En dan moet jy ook jou antwoord verduidelik. So jy moet vir my sê as fietsry 'n dier stokperdjie of sport? Ja of nee? So jy gaan daar skryf ja of nee en dan moet jy vir my jou antwoord verduidelik. En dan laastens, dink jy dis die moeite werd om soveel moeite te doen vir fietsry en hoekom? of hoekom nie. Goed julle, dis dan nou die einde van die les. Baie sterkte. Uh julle moet hierdie asseblief vir my in julle lees en kyk afdeling in julle skrifte gaan doen. Jy kan vandag se datum skryf. Skryf my asseblief in die middel lees en kyk en dan aan die kant aktiwiteit 1 en 3. En dan kan jy net vir my die bladsye in Hakkie skryfbladsye 77 tot 79. Goeie geniet die res van julle week en ons sal dan die volgende video weer vir julle Woensdag oplaai. Baie dankie en sterkte. Ons mis julle.